Hallo. Hier gaan ek vir julle 'n voorbeeld gee van hoe 'n praatjie gedoen moet word en die uitleg en al die navorsing wat jy moet doen en hoe dit lyk. So ek gaan net die praatjie doen en jy moet rustig verder kyk. Hierdie is gebaseer op graad 7 se EAT, eers tradisionele taal, maar ek dink dit kan wel ook vir ander grade gebruik word. Goeiemôre juffrou en maats. Ek wonder oor die voetspore wat ons los. Is dit skoon of is dit vuil? Hoe gaan mense jou onthou? Ek probeer mooi spore in mense se lewens los. Die Bybel sê ek moet geduldig en vriendelik wees. As mense vra, help ek hulle graag. Dit is vir my lekker om mense te help. Die aarde het mooi spore nodig. As dit Mandela Nelson dag is, tel ons papiere in die park op. Meneer Mandela het gesê, ons moet die aarde oppas. Ek maak altyd lekkende krane toe. Selfs in my eie lewe probeer ek mooi voetspore trap. Ek eet gesond en oefen gereeld. Ek speel my mondfluitjie en werk aan my drome. Elke mens is dit aan hom of haarself verskuldig. Ek wonder oor julle. Los julle voetspore om op trots te wees? Of gaan jy skaam kry as jy terugkyk? Baie dankie dat julle tyd gevat het om na my te luister.